Reg, goeiemôre dames en here. Weer eens vra ons om verskoning vir die 15 minute wat ons laat is. Soos jy weet, is ons maar afhanklik van die tydskedule van Beerdkrag en dit het vanoggend bietjie later begin. Dames en here, dis aan my voorreg om u hier welkom te heet en al ons ouers wat digitaal ingeskakel het. Baie welkom ons herkenningsfunksie vir graad 4 tot graad 6 vir 2021. Dis aan my voorreg om u te verwelkom as ouers hierso vandag. Personeel en leerders hier buite as ook lede van ons beheerliggaam. En dan in besonder vir meneer Anton Smit, ons hoof hierso. Meneer, baie welkom by ons. Baie dankie dat meneer ook hier is. Dames en heren, dan gaan ek vir jou op die hoffie manier open. En dan gaan ons uit die Bybel uit lees, uit Rut 2 vers 12. Mag die Here jou beloon vir wat jy gedoen het. Mag jy welverdiende beloning ontvang van die Here die God van Israel, onder wie se vleuels jy kom skuil het. Dames en heren, soos ons weet, Rut het hierdie seën ontvang as gevolg van haar vertrou op die Here, wat voor haar voorsien het en haar bewaar het. Rut het niemand gehad om op staat te maak nie, en sy moes net op die Here vertrou. Maar toch het God haar beloon. Hy het vir haar gegee wat sy verdien het. Nou dames en heren, seuns en dogters die buite staan, vanoggend ontvang ons leerders 'n sertifikaat vir wat hulle verdien het, deur hulle harde werk. God het dit moontlik gemaak dat ons en die leerders vandag hier kan sit. Jesus het vir ons die talente gegee om deel te neem aan sport, kultuur, akademie, maar te leer, eksamens te kan skryf, en ons sit vanoggend hier en die kinders staan hier buite omdat dit vrugte afgewerp het. Om die beloning te ontvang, moet ons soos Rut net glo, en ons moet vertrou, en ons moet onder Jesus se vlerke skuil, en net sê, dankie liewe Jesus vir ons talente. Kom ons sit net so en maak ons toe die oogies. Almagtige God en Hemelse Vader, dankie dat ons vandag hier kan wees, sodat ons beloon kan word vir wat ons voorgewerk het. Ons weet alles wat ons ontvang is net genade vanaf U. Dankie vir alles wat U vir ons doen. Amen. Dames en here, dan gee ek oor aan juffrou Marieke. Sy gaan nou volgende vir ons verduidelik wat is die kriteria en hoe die verloop van die herkenningsfunksie verloop. Baie dankie. Dames en heren, ouwers, ek hou dan graag in net die curriculaire toekenningskriteria voor. Ons het 'n besonderse prestasie wat 'n platinum toekenning is, dit is van graad 6, 4 tot 6, word toegeken aan die leerders wat 'n gemiddelde jaarpunt van tussen 89.5 en 100% het. Pykprestasie, wat goud is, dit word toegeken aan die leerders wat 'n gemiddelde jaarpunt tussen 79.5 en 89.4 het. Beste presteerder, dit is 'n goud, word per graad toegeken aan die graad 4 tot 6 leerders, wat die hoogste gemiddelde jaarpunt in die graad verkry. Beste tweetalige leerder in die graad, goud, word toegeken aan die graad 4 tot 6 leerders, wat die hoogste gemiddelde jaarpunt vir Afrikaans en Engels behaal het. Goeie prestasie is silwer, graad 4 tot 6 word toegeken aan die leerders, wat die gemiddelde jaarpunt tussen 69.5 en 79.4 het. En beste vordering is silwer, dit van graad 4 tot 6, word toegeken aan die leerder in die graad wat die beste gevorder het tussen kwartaal 1 tot 3. Verdienstelike prestasie wat brons is, word toegeken aan die leerders wat 'n gemiddelde jaarpunt tussen 39.5 en 69.4 behaal het. Dan die toekenningskriteria vir buitemuurs. Hierdie toekennings wat brons, silwer en goud is, word toegeken aan die graad 1 tot 7 leerders wat aan die volgende kriteria voldoen. Die aktiwiteite moet 'n erkende aktiwiteit wees van die skool. Kandidate word benoem deur die organiseerders of afrigters van die verskillende aktiwiteite en of sportsoorte. As gevolg van COVID ontvang sommige leerders slegs 'n deelname vir sport. Ons versoek dan dat die ouers net eers hande sal klap nadat die hele klas op die verhoog hulle toekennings ontvang het. Ons gaan dan sommer dadelik begin om 'n bietjie op te maak en ons vra dan sommer vir juffrou Sharia om vir ons vorentoe te kom en sy gaan vir ons die sertifikate oorhandig van die graad 4B klas. Ons eerste leerder daar is Johan Blom. Kyk vorentoe, daar is hy. Hy ontvang van akademie, silwer vir goeie prestasie, sport, brons atletiek deelname aan die interhuisspan, brons krieke deelname en brons landloop deelname en dan ontvang hy ook by kultuur brons redenaars deelname vir die skool.
Dion Booyens. Hy ontvang akademie, goud vir pypprestasie, sport, brons, atletiek deelname in die interhuisspan, brons vir hockey deelname en krieket deelname as ook rugby deelname. En hy ontvang ook brons vir fietsry deelname en dan ontvang hy silver toekenning akademie, eenmaal lid van die top 20. Megan Breed. Megan ontvang goud, pykprestasie vir akademie, sport, brons, atletiek deelname aan die interhuisspan en dan silver toekenning vir akademie, tweemaal lid van die top 20. Mia Nijbrits. Sy ontvang vir akademie silver, wat 'n goeie prestasie is, en vir sport, brons, deelname aan netbal. Duandrey Broodryk. Hy ontvang vir akademie, brons vir dienstelike prestasie en vir sport, brons krieket deelname en ook brons rugby deelname. Adeline Selye, Wilhelm Kruiwagen. Hy ontvang vir akademie goud, pypprestasie, sport, brons, landloopdeelname en kultuur Aestetfit bronsdeelname. Calvin de Plooy. Akademie, platinum toekenning vir besonderse prestasie. By sport ontvang hy brons, atletiek deelname in die interhuisspan, brons vir kriket en rugby deelname, brons vir tennis en fietsry deelname. Hy ontvang ook 'n silver toekenning vir fietsry Noordwes deelname en 'n ander toekenning wat hy kry is goud vir akademie, 3-maal lid van die top 10. Abigail Erasmus. Sy ontvang akademie, goud vir pypprestasie, sport, brons, atletiek deelname in die interhuisspan, brons vir hockey en netbal deelname en brons vir trompoppie deelname. Meldine Fourie. Sy ontvang akademie, silver, goeie prestasie, sport, brons vir netbal deelname en ook brons vir fietsry deelname en by kultuur ontvang sy brons vir Aestetfit deelname. Mia Frans. Akademie ontvang sy goud vir pypprestasie, by sport, brons, atletiek deelname in die interhuisspan, brons netbal deelname, sy ontvang silver akademie, vir akademie, eenmaal lid van die top 20. Cassius Jansen van Rensburg. Kyk vorentoe, Sena, daar is sy. Akademie, hy ontvang brons vir verdienstelike prestasie. Aiden Labuschagne. Hy ontvang akademie, silver vir goeie prestasie en sport, brons atletiek deelname in die interhuisspan, brons fietsry deelname en silver ook fietsry vir Noordwes deelname. Marco Lou. Hy ontvang vir akademie, silver, goeie prestasie en vir sport, brons, atletiek deelname in die interhuisspan en brons rugby deelname. Alicia Libbe. Sy ontvang vir akademie goud, wat 'n pypprestasie is. Megan Meyer.
Sy ontvang Akademie Silver vir goeie prestasie en vir sport brons atletiek deelname aan die interhuisspan en brons netbal deelname. Kopano Mavula. Hy ontvang vir Akademie brons vir dienstelike prestasie en vir sport brons atletiek deelname aan die interhuisspan. Dewald Rousseau. Akademie brons vir dienstelike prestasie en sport ontvang hy brons vir rugby deelname en brons vir fietsry deelname. Jacqueline Skuman. Sy ontvang vir Akademie brons vir dienstelike prestasie en vir sport brons hokkie deelname en brons fietsry deelname. Mia Smit. Sy ontvang vir Akademie Platinum besonderse prestasie. Sy ontvang ook goud as die beste tweetalige leerder. Sy ontvang sport brons atletiek deelname aan die interhuisspan, brons vir hokkie en netbal deelname, brons vir fietsry deelname en dan ontvang sy goud vir 3x lid van die top 10. Shaili Swart. Akademie ontvang sy silver vir goeie prestasie en sport brons atletiek deelname aan die interhuisspan en brons netbal deelname. Ellen Tron. Hy ontvang vir Akademie goud by prestasie en vir sport brons atletiek deelname aan die interhuisspan, brons vir cricket en rugby deelname en brons vir tennis en fietsry deelname. Sebastian van der Merwe. Hy ontvang Akademie goud pykprestasie, sport brons vir hokkie en cricket deelname en brons vir rugby deelname. Hy ontvang goud vir tennis Noordwes kleure. Hy ontvang brons vir tennis deelname. Hy ontvang silwer vir fietsry Noordwes deelname. En dan ontvang hy ook silwer vir Akademie, 2x lid van die top 20. Ashlyn Walker. Kyk voor, daar is hy. Akademie ontvang sy silwer vir goeie prestasie en vir sport brons atletiek deelname aan die interhuisspan, brons hokkie deelname en brons netbal deelname. Dames en here, ouers, kom ons gee vir hulle 'n lekker handeklap. Ons sê dan baie geluk aan hierdie groepie kinders. En omdat julle so oulik was, kry julle elkeen 'n geskenkie daaronder by die trappie wanneer hulle afstap. Juffrou Sheria sal dit vir julle oorhandig. En wanneer hulle afstap, kan die gerus vir hulle nog weer 'n lekker handeklap gee. Ons vra dan vir die ouers, daar is word foto's geneem in die koelkamer net oorkant. As u self 'n fotootjie wil neem, kan u ook net oorbeweeg na die oorkant toe en dan 'n fotootjie daarvan hulle neem. U kan nou vir ons die saal verlaat asseblief. Baie dankie vir julle geduld.
Well, goeiemôre ouers, ons is jammer ons is so 'n bietjie agter op die skedule, maar ja, ons is maar almal in die nuwe Suid-Afrika. Maar baie welkom, ons het klaar geopen vanoggend en die kriteria voorgelees die eerste keer, so ons gaan dit nie elke keer doen nie. Daarom gaan ons sommer dadelik voortgaan met ons verrigting en ons vra dan vir juffrou Jansie om vir ons die sertifikate te kom oorhandig van graad 4S. Ons eerste maatjie daar is dan Kristen Klaak. Sy ontvang akademie, brons vir verdienstelike prestasie, by sport, brons atletiek deelname aan die interhuisspan en brons netbal deelname. Enzo Klaak. Hy ontvang akademie, brons vir dienstelike prestasie, by sport ontvang hy brons vir atletiek deelname aan die interhuisspan, brons vir cricket en rugby deelname, brons vir tennis deelname en brons fietsry deelname. Megan de Vries. Sy ontvang akademie, goud pypprestasie en by sport brons hokkie deelname. Alicia Du Plessis. Sy ontvang by akademie platinum vir besonderse prestasie, by kultuur Aestetfit brons deelname. En dan ontvang sy ook goud, akademie 2-maal lid van die top 10 en silver, akademie 1-maal lid van top 20. En ja, Estreisen. Sy ontvang akademie goud, pypprestasie, by sport, brons vir hokkie deelname, brons vir netbal deelname. Sy kry goud vir tennis Noordwes kleure. Kom het ons so 'n bietjie in die duister gelaat. So, het maar geduld met ons en dan wil ons ook vra, ons gaan die name uitlees, die leerders kom op, word oorhandig, hulle kom staan en aan die einde dan gee ons vir hulle lekker applaus en laat ons so 'n bietjie vinniger deur die program kan gaan. Dan vra ons meneer Marno Hasenjager om vir ons die sertifikate te oorhandig. Nou roep ons vir Armand Basson. Armand ontvang vir Akademie Goud vir pypprestasie, vir sport brons, atletiek deelname aan die interhuisspan, brons, rugby deelname, as ook vir fietsry, brons, deelname. Vir kultuur ontvang hy vir Aestetfit ook brons vir deelname. Malinke Bossert. Sy ontvang vir Akademie Goud vir pypprestasie en vir sport ontvang sy brons vir atletiek deelname aan die interhuisspan as ook brons vir netbal deelname. Skyler Collingen.
Sy ontvang van Akademie Goud, Pyk Prestasie, vir Sport Brons, Hockey deelname, en dan vir ander Silver Akademie, een keer lid van die top 20. Marco de Plooy. Hy ontvang van Akademie Platinum, besonderse prestasie vir sport, brons, atletiek deelname aan die interhuisspan, brons, cricket deelname, ook brons rugby deelname, brons tennis deelname, en dan vir fietsry ook brons deelname, en dan silver vir fietsry Noordwes deelname, en dan ander goud, Akademie een keer lid van die top 10, as ook silver, Akademie twee keer lid van die top 20. Zantai Els. Zantai ontvang vir Akademie silver goeie prestasie, vir sport ontvang sy vir brons hockey deelname, as ook vir fietsry brons deelname. Roan Estevies. Hy ontvang vir Akademie brons verdienstelike prestasie, sport, brons, cricket deelname, fietsry, brons deelname. Sampie Friedman. Sampie ontvang van Akademie, een silver vir goeie prestasie. JJ Gous. Hy ontvang van Akademie, silver goeie prestasie, vir sport, brons, rugby deelname en vir fietsry ook brons deelname. Thys Greef. Hy ontvang van Akademie, platinum, besonderse prestasie, vir sport, brons, atletiek deelname aan die interhuisspan, brons, cricket deelname, en dan vir ander goud Akademie twee keer lid van die top 10, as ook silver Akademie een keer lid van die top 20. Ry dan Frans, julle oukies, skuif net vir ons terug na die agterste lyn toe. Heeltemal terug tot agter vir ons. Dankie. Is nou tuis, nee. O, ja. Janko Gryling. Hy ontvang van Akademie, goudpyk prestasie, vir sport, brons, atletiek deelname aan die interhuisspan, brons, cricket deelname, fietsry, brons deelname, en vir ander ontvang hy silver Akademie, een keer lid van die top 20. Naledi Abedi. Sy ontvang goud vir pyk prestasie vir Akademie, silver, beste vordering in kwartaal 1 tot 3, en vir sport ontvang sy brons vir hockey deelname, as ook brons vir trompoppies deelname. Anonay Heineke. Sy ontvang vir Akademie goud, pyk prestasie en vir sport, fietsry, brons deelname. Kagiso Komongwe. Hy ontvang van Akademie brons verdienstelike prestasie. Annika Kleinans. Sy ontvang van Akademie goud vir pyk prestasie en dan ander silver Akademie een keer lid van die top 20. Ella Marie. Sy ontvang van Akademie goud, pyk prestasie, sport, hockey deelname, brons, en dan vir kultuur, Eisteddfod, brons vir deelname. Mila Meyring. Sy ontvang goud van Akademie vir pyk prestasie. Cornel Mol.
Hy ontvang vir Akademie brons vir verdienstelike prestasie, vir sport, brons, krieke deelname, as ook fietsry deelname ook brons. Henkie Miller. Ontvang vir Akademie silwer goeie prestasie, vir sport, brons, atletiek deelname aan die interhuisspan, brons, krieke deelname, rugby deelname en fietsry deelname ook brons. Anushka Radin. Sy ontvang vir Akademie brons vir dienstelike prestasie, vir sport, brons, atletiek deelname aan die interhuisspan, hockey deelname en netbal deelname ook brons. Louis Scheimerl. Louis ontvang vir Akademie goud, pyk prestasie, as ook vir sport, brons, vir rugby deelname. Jason Scrooby. Ontvang vir Akademie, silwer goeie prestasie, vir sport, brons, atletiek deelname aan die interhuisspan, as ook rugby deelname brons. Isandro van der Rede. Hy ontvang vir Akademie, silwer goeie prestasie. Stian van Sail. Stian ontvang vir Akademie, silwer goeie prestasie, as ook vir sport, brons, rugby deelname en fietsry deelname. Reg, dames en heren, sal ek nou dink, ons het Alexis vergeet hier so te Brugge, maar sy, jy kan maar vir ons boek kom staan, sy sal op 10 november sal sy haar certificaat en goed kry. So, ons kan vir hulle een lekker handeklap gee. Prachtig, julle seuns en dogters, baie mooi. Net omdat julle so mooi presteer het, meneer Marno gaan vir julle daai kant hoffie hierou balkie gee, en hoffie hierou beteken, jy is ons ambassadeurs daar buiten. Jy is altyd so prachtig soos wat jy nou is, en ons is altyd trots om 'n hoffie te wees. Baie mooi julle, so ons kan mooi afstap daar. Baie dankie ouers vir julle teenwoordigheid, ons waardeer het.
Goedemorgen dames en heren ouders, welkom hier bij ons erkenningsfunctie. Ons baie blij julle is hier, ons so bykie achter op skedule as gevolg van Eskom wat ons so bykie gedrop het, maar baie welkom hier en ons blij julle is hier om so ook julle kinders te kom ondersteun. Ons gaan vragen, ons gaan aan die einde, as allemaal certificate ontvang het, dan gaan ons eenmalig vir hulle hande klap gee en dan gaan ons ook vragen dat as hulle afstap, dat ons die kinders net geleentheid gee om uit te gaan en dan kan ons as ouders, dan kan die ouders ook verdaag. Maar baie welkom hier. Ons vra dan vir juffrou Jo-Marie Meiburg om vir ons die sertifikate te oorhandig. Leg ons begin daar met Arthur Kani. Arthur ontvang vir Akademie, goud by prestasie, vir sport, brons, atletiek deelname aan die interhuisspan, krieket deelname, landloop deelname en rugby deelname, allemaal brons. Vir kultuur, brons, skaakdeelname, as ook vir Eisteddfod, brons deelname. Liam de Lange. Wat ek oorgeslaan? Excuse, my fout. Abby Korsrane. Hoop ek die van reg uitgesprek. Nee, dat is een moeilike een daai. Akademie, goud, pyk, prestasie en vir kultuur, brons, skaak deelname. Liam de Lange. Hy ontvang vir akademie, silver, goeie prestasie, vir sport, brons, krieket deelname, rugby deelname, fietsry deelname en dan ook golf deelname. Allemaal brons. Elisa de Wit. Sy ontvang van akademie, goud, pyk, prestasie, sport, brons, netbal deelname, vir kultuur, albei brons, redenaars deelname skool, as ook skaak deelname, en dan ander ontvang sy voor goud akademie, een keer lid van die top 10, as ook een silver akademie, een keer lid van die top 20. Kylen Duisel. Ontvang vir akademie, goud, pyk, prestasie, vir sport, brons, atletiek deelname aan die interhuis, netbal deelname en fietsry deelname, ook brons. Zandere Elers. Hy ontvang vir akademie, goud, pyk, prestasie, vir sport, brons, atletiek deelname aan die interhuis, krieket deelname, landloop deelname, rugby deelname en ook golf deelname en dan silver vir golf lid van die korsspan. Jaak Greiling, ontvang vir Jaak ontvang vir akademie, brons, verdienstelike prestasie en vir sport, brons, krieket deelname. Jelinke Jansen van Vieren. Sy ontvang vir akademie, goud, pyk, prestasie en vir sport, brons, atletiek deelname aan die interhuisspan. John Jordan. Hy ontvang vir akademie, platinum, besonderse prestasie, vir sport, brons, atletiek deelname aan die interhuis, rugby deelname en ook fietsry deelname. Vir kultuur ook brons, skaak deelname en dan ander ontvang hy silver vir akademie, twee keer lid van die top 20 en dan goud, ook akademie, een keer lid van die top 10. Leanne Libbe. Sy ontvang vir akademie, goud, pyk, prestasie, vir sport, brons, atletiek deelname aan die interhuisspan, netbal deelname en ook fietsry deelname, vir kultuur ook brons, Eisteddfod deelname. Mianne Meyer.
So ontvang van Akademie goud by prestasie vir sport, brons, hockey deelname, netbal deelname, as ook fietsry deelname. En dan ander ontvang sy silver vir Akademie een keer lid van die top 20. Llewellyn Meiburg. Hy ontvang vir Akademie goud by prestasie vir sport, brons, atletiek deelname aan die interhuisspan, krieket deelname, landloop deelname, fietsry deelname. Ontvang hy ook silver vir fietsry Noordwes deelname. Jaden Lee Olivier. Hy ontvang vir Akademie brons vir dienstelike prestasie en dan vir sport ook brons, atletiek deelname aan die interhuisspan as ook rugby deelname. Divan Poelen. Hy ontvang vir Akademie platinum besonderse prestasie vir sport brons vir atletiek deelname aan die interhuisspan, krieket deelname en landloop deelname. Dan ontvang hy ook silver vir Akademie twee keer lid van die top 20, as ook goud Akademie een keer lid van die top 10. Roshinda Rutgard. Sy ontvang vir Akademie platinum besonderse prestasie vir sport, brons, hockey deelname, as ook trompoppies deelname en dan ontvang sy ook goud vir Akademie twee keer lid van die top 10. Joandre Steenkamp. Hy ontvang vir Akademie goud by prestasie vir sport, brons, vir atletiek deelname aan die interhuisspan, krieket deelname, landloop deelname, rugby deelname, as ook fietsry deelname. En dan ontvang hy ook silver vir Akademie een keer lid van die top 20. Krizaan Strydom. Sy ontvang vir Akademie goud by prestasie vir sport, brons, atletiek deelname aan die interhuisspan, hockey deelname, netbal deelname, as ook fietsry deelname. En dan ontvang sy ook silver, Akademie een keer lid van die top 20 en dan goud, Akademie een keer lid van die top 10. Jandrey Swanepoel. Hy ontvang vir Akademie silver, goeie prestasie en vir sport brons, atletiek deelname aan die interhuis, as ook rugby deelname. Martinies van Aard. Sy ontvang vir Akademie goud by prestasie vir sport brons, atletiek deelname aan die interhuisspan, vir hockey deelname, as ook landloop deelname. En dan ontvang sy ook silver vir Akademie een keer lid van die top 20. Matthys van der Linde. Matthys ontvang vir Akademie silver vir goeie prestasie. Isabella van der Sand. Sy ontvang vir Akademie platinum besonderse prestasie vir sport, brons vir die volgende, vir atletiek deelname aan die interhuis, netbal deelname, tennis deelname, as ook fietsry deelname. Vir kultuur ontvang sy ook Eisteddfod brons vir deelname en dan ontvang sy ook vir Akademie silver vir een keer lid van die top 20, as ook goud Akademie twee keer lid van die top 10. Werner van Deventer. Werner ontvang vir Akademie brons vir dienstelike prestasie, vir sport brons vir die volgende, vir hockey deelname, krieket deelname,
rugbydeelname as ook fietsrydeelname. Sunay van Rijn. Sy ontvang vir akademie brons vir dienstelike prestasie en dan vir sport ontvang sy brons vir atletiek deelname aan die interhuisspan. R.J. van Wyk. Hy ontvang vir akademie goudpyk prestasie vir sport, brons, atletiek deelname aan die interhuisspan, vir krieke deelname, vir rugby deelname, as ook fietsry deelname, en dan vir kultuur ontvang hy brons vir Eisted Fit deelname. En dan Marnie Nielsen, is sy nie hier nie. O, ok, sy gaan die 10de November dan daar wees, by die uitnodiging. Dames en heren, ons kan vir hulle een lekkere handeklap gee, baie mooie seuns en dogters, met julle pykprestasie. En dan net omdat julle so pragtig gepresteer het, gaan juffrou Jumarie vir julle daai kant is Lahof superhero balkie gee. Om en onthou jy's 'n ambassadeur van die skool, altyd so pragtig wees soos wat jy nou is. Ons is trots op julle. En dan gaan ons vra, dan kan julle mooi vir ons afstap daar. Julle kan vir ons begin daai kant. Julle kan maar vir hulle soos hulle afstap weer 'n lekker hande klap gee. As die ouers baie welkom hier vanoggend. Ons probeer ons bes om die tyd in te haal. So ons gaan sommer dadelik begin. Ons het vanoggend met ons eerste klasie wat begin het, het ons dadelik begin met opening en die kriteria voorgelees. So ons gaan dit nou nie weer doen nie. Daarom gaan ons sommer dadelik begin en ons vra vir juffrou Brenda om vir ons die graad 5P se sertifikate te kom oorhandig asseblief. Ons eerste maatjie daar is Larise Barnard. Larise ontvang Akademie Goud, nie Anoy, ekskuus. Larise, kom gou terug. Staan eers vir ons in die blokkie, hoor. As sy anders te sien mamma lê jou nie. Sy ontvang vir Akademie Goud pypprestasie en sy ontvang vir sport brons hokkie deelname en sy ontvang silwer Akademie eenmal lid van die top 20. Duan Bester
Doan ontvang Akademie Silver, goeie prestatie, en vir sport, brons, rugby deelname. Ansunay Brits. Sy ontvang vir Akademie Silver, goeie prestatie, vir sport, brons, netbal deelname, en vir kultuur, Astetfit, brons deelname. Juna Dupree. Sy ontvang vir Akademie Goud, pykprestasie. Sy ontvang Goud vir Akademie, eenmaal lid van die top 10, en Silver Akademie, eenmaal lid van die top 20. Regard Dupree. Hy ontvang Akademie, brons, verdienstelike prestatie, vir sport, silver, cricket, lid van die kos streekspan, en brons, cricket, deelname. Alishka Fernandes. Sy ontvang vir Akademie, brons, verdienstelike prestatie, en vir sport, brons, netbal deelname. Vian Harmsen. Hy ontvang Akademie Silver goeie prestatie, vir sport, brons, atletiek deelname in die interhuisspan, brons cricket deelname en brons rugby deelname. Clara Jansen van Rensburg. Sy ontvang vir Akademie Silver goeie prestatie en vir sport brons hokkie deelname. Jan Hoekoekemoer. Hy ontvang vir Akademie brons verdienstelike prestatie en vir sport brons atletiek deelname aan die interhuisspan. Hy ontvang brons vir cricket en rugby deelname en brons vir golf deelname, en aanvang hy silver, cricket lid van die kos streekspan. JP Labuskaghni. Hy ontvang vir Akademie, brons verdienstelike prestatie, en vir sport brons hokkie deelname, en brons fietsry deelname. Kan ek net vraag dat hierdie rykie vir my een ry terugskuif en dan skuif jy net voor hulle in seen asjeblief, JP? Ja, sy, anders te kry jy nie kans om voor te staan nie. Oro Makalatang. Sy ontvang vir Akademie Goud, pykprestasie. Dianai Nielsen. Sy ontvang vir Akademie brons verdienstelike prestatie en vir sport brons deelname aan hokkie. Leila Osborn. Sy ontvang Akademie goud pykprestasie, vir sport, brons, deelname aan die interhuisspan, brons hokkie deelname, brons netbal en fietsry deelname, vir kultuur ontvang sy brons vir redenaars deelname van die skool, en vir Astetfit ook brons vir deelname, dan kry sy goud vir Akademie, eenmaal lid van die top 10, en Silver Akademie, eenmaal lid van die top 20. Dylan Pienaar. Hy ontvang vir Akademie goud pykprestasie en vir sport brons cricket deelname en brons fietsry deelname. Wandrie Raad.
Sy kry vir Akademie Silver goeie prestasie en vir Sport Brons netbal deelname. Marcel Swanepoel. Marcel kry vir Akademie Silver goeie prestasie. Anke Tenissen. Sy ontvang vir Akademie Goud by prestasie en vir Sport Brons atletiek deelname aan die interhuisspan. Edwin van As. Hy ontvang vir Akademie Brons vir dienstelike prestasie. Alsunay van der Merwe. Sy ontvang vir Akademie Goud by prestasie, Sport Brons fietsry deelname en Silver Akademie eenmal lid van die top 20. Sjante van der Walt. Sy ontvang Akademie Silver goeie prestasie en vir Sport Brons netbal deelname en Brons fietsry deelname. Luando van Duggelin. Ontvang Akademie Silver goeie prestasie en Sport Brons atletiek deelname aan die interhuisspan en Brons vir cricket en rugby deelname. Melia Veldman. Ontvang Akademie Platinum vir besonderse prestasie, vir Sport Brons atletiek deelname aan die interhuisspan, Brons netbal deelname en by sy ontvang Goud vir Akademie 3-maal lid van die top 10. Ons sê dan vir hierdie klasie baie geluk en ons gee vir hulle 'n lekker handeklap. En dan, omdat jy so oulik was en hard gewerk het, kry jy 'n geskenkie. Juffrou Brenda sal dit vir julle oorhandig daar aan die ander kant van die trap. En dan kan julle ry mooi netjies afstap. Baie geluk. Ons kan gerus vir hulle weer 'n handeklap gee as hulle afstap. Hulle het hard gewerk. Ouers, baie dankie vir u teenwoordigheid. Hier is nog 5. Praat 5 nog 2 plaatsen. Hier nog 3.
Goeiemôre ouers, baie welkom hier by ons vanoggend. Ons probeer inhaal op ons tyd. So jammer as u dalk so bietjie moes gewag het. Ons het reeds vanoggend geopen en die kriteria voorgehou, so ons gaan dit nie nou weer doen nie. Daarom gaan ons sommer dadelik begin. Ons vra vir juffrou Beatrix om die graad 5 S se sertifikate te kom oorhandig asseblief. Ons eerste maatjie daar is Morgan Carvalho. Sy ontvang vir akademie, brons vir dienstelike prestasie, sport, brons, atletiek deelname in die interhuisspan, brons hokkie deelname en brons trompoppie deelname. Shanai Kutsie. Sy ontvang vir akademie silwer, goeie prestasie. Sy kom sommer self. Anele de Beer, akademie, ontvang sy goud, pypprestasie, en vir sport ontvang sy brons, atletiek deelname aan die interhuisspan, brons netbal deelname en brons fietsry deelname. Leonie de Wit. Sy ontvang akademie vir dienstelike prestasie en vir sport brons atletiek deelname in die interhuisspan en brons fietsry deelname. Ashley Eden. Sy ontvang vir akademie silwer, goeie prestasie en vir sport netbal deelname. Ethan Erasmus. Vir akademie ontvang hy brons vir dienstelike prestasie en vir sport brons krieket deelname en brons fietsry deelname. Zoe Gracie. Sy ontvang vir akademie goud, pypprestasie, vir sport, brons atletiek deelname in die interhuisspan, brons hokkie en netbal deelname, kultuur, brons, aestet vir deelname, en sy ontvang silwer akademie, eenmaal lid van die top 20. Heinrich Hatting. Heinrich ontvang akademie, goud, pypprestasie en vir sport brons, atletiek deelname in die interhuisspan, brons krieket deelname en brons rugby deelname. John Raine. Hy ontvang vir akademie brons vir dienstelike prestasie, vir sport brons krieket deelname en brons tennis deelname. M.J. Jonk. Hy ontvang vir akademie brons vir dienstelike prestasie en vir sport, brons krieket deelname en brons rugby deelname. Denike Jordaan. Ontvang vir akademie goud by prestasie. Vir sport, brons atletiek deelname aan die interhuisspan, brons hokkie deelname, brons netbal en fietsry deelname, sy ontvang goud vir akademie, eenmaal lid van die top 10, en silwer akademie, eenmaal lid van die top 20. Amoret Joubert. Akademie ontvang sy goud by prestasie, sport, brons, atletiek deelname in die interhuisspan, brons netbal deelname, kultuur, brons redenaars deelname vir die skool en sy ontvang silwer akademie, tweemaal lid van die top 20. Jana Kriel.
Jana ontvang vir akademie, 'n silwer toekenning, goeie prestasie. Jacques Lemmer. Jacques ontvang akademie silwer, goeie prestasie en vir sport, brons, atletiek, deelname in die interhuisspan. Dylan Lou. Hy ontvang vir akademie silwer, goeie prestasie. Clarice Olivier. Clarice ontvang vir akademie goud, buikprestasie, vir sport, brons, atletiek deelname in die interhuisspan, brons netbal deelname, sy ontvang ook silwer, akademie, eenmaal lid van die top 20. Sasha Lee Prinsloo. Sy ontvang vir akademie, platinum, besonderse prestasie, sport, brons, atletiek deelname in die interhuisspan, brons hockey en netbal deelname, kultuur kry sy brons vir redenaars deelname vir die skool, en goud kry sy akademie, 3-maal lid van die top 10. Hanno Roos. Akademie kry silwer, goeie prestasie, vir sport, brons, atletiek deelname in die interhuisspan en brons fietsry deelname. Brandon Smit. Brandon kry vir akademie, brons verdienstelike prestasie en vir sport, brons fietsry deelname. Anay Snyman. Anay kry vir akademie goud, pypprestasie en vir sport, brons, fietsry deelname. W.J. van der Merwe. Hy kry vir akademie goud, pypprestasie, vir sport, brons, atletiek deelname aan die interhuisspan, brons, hockey deelname, brons, rugby deelname en brons, fietsry deelname. Vir kultuur kry hy ook brons, estet vir deelname en hy kry silwer akademie, 2-maal lid van die top 20. Larochey van der Rede. Sy ontvang vir akademie, brons, verdienstelike prestasie. Jan-Rey van der Walt. Vir akademie ontvang hy goud by prestasie, vir sport ontvang hy brons vir cricket en rugby deelname, hy ontvang ook brons vir tennis en fietsry deelname. Hy kry goud vir akademie, 1-maal lid van die top 10, en hy kry silwer akademie 2-maal lid van die top 20. Christel van der Sand. Sy ontvang vir akademie, silwer toekenning, goeie prestasie. Abigail van Eden. Sy ontvang vir akademie goud, by prestasie. Rogan Shaw van Heerde. Hy ontvang vir akademie silwer, goeie prestasie, vir sport, brons atletiek deelname aan die interhuisspan, brons rugby deelname, brons fietsry deelname en hy ontvang silwer ook vir fietsry Noordwes deelname. En dis dan die laaste enetjie, kom ons geef hulle 'n lekker handeklap. Baie geluk Graad 5, as julle afstap gaan Juffrou Beatrix vir julle so klein geskenkie daaronder by die trappie gee, net om vir jou te sê dat jy 'n hoffie hero is, omdat jy altyd
mooi optree en hard werk. Juffrou, jy kan eerste stap. Eerste reikie kan begin, dankie door kinders. En terwijl hulle afstap, kan ons gerust vir hulle weer een hande klap gee. Ons vra maar dat die kinders net eerst geleentheid kry om uit te stap, en dan kan iets saam met hulle achter hulle stap. Dames en heren, ouers, baie welkom hier by die erkenningsfunksie. Ons is so bietjie agter op die program as gevolg van Eskom. Ons vra verskoning daarvoor, ietsie buite ons beheer. Maar baie welkom hier en dankie dat u ook die kinders kom ondersteun. Dit is vir hulle baie belangrik. En dan wil ons net 'n paar reëlingkies. Die leerders gaan opkom, hulle ontvang hulle sertifikate en dan op die einde gee ons een keer applaus vir almal. En dan gaan ons vra op die einde ook dat hulle gaan uitstap. En as hulle klaar uitgestap het, dan kan u as ouers dan uitgaan. En dan het ons vanoggend klaar geopen en ons het al die kriteria's gelees, maar dit is onmoontlik om voor elke klas dit te doen, anders gaan die tyd ons vang. So, maar baie welkom hier en dan gaan ons begin. Ons vra vir juffrou Lazelle om vir ons die sertifikate te oorhandig. Jan Rey Blignout. Jan-Rey ontvang vir Akademie Platinum vir besonderse prestasie, vir sport, brons vir die volgende, atletiek deelname aan die interhuisspan, kriket deelname, landloop deelname, rugby deelname, as ook fietsery deelname. En dan ontvang hy ook silver vir Akademie, een keer lid van die top 20, en dan ook goud Akademie, twee keer lid van die top 10. Lucien Botha. Lucien ontvang vir Akademie brons vir dienstelike prestasie, as ook vir sport ontvang hy ook brons vir fietsry deelname. Lindy Botma. Sy ontvang vir Akademie, goudpyk prestasie vir sport, brons, atletiek deelname aan die interhuisspan, hockey deelname en netbal deelname. En dan ontvang sy ook silver vir Akademie, een keer lid van die top 20. Amorey Broederyk. Sy ontvang vir Akademie brons vir verdienstelike prestasie. Nino de Silva. Hy ontvang vir Akademie silver vir goeie prestasie en vir kultuur ontvang hy ook brons vir skaakdeelname.
Fanny de Kok. Fanny ontvang van Akademie, silver goeie prestatie, vir sport brons vir die volgende, atletiek deelname aan die interhuisspan, krieke deelname, rugby deelname, as ook fietsry deelname, en dan ook vir kultuur brons vir deelname aan skaak. Yara Lynn Fourie. Sy ontvang vir Akademie, goud by prestasie vir sport, brons vir atletiek deelname aan die interhuisspan, en dan ontvang sy ook vir Akademie goud, 3 keer lid van die top 10. Kylie Hatting. Sy ontvang vir Akademie, brons vir dienstelike prestasie vir sport, ook brons, atletiek deelname aan die interhuis, en dan vir kultuur ook brons vir uitstel vir deelname. Delaney Jansen van Vieren. Sy ontvang vir Akademie, silver, goeie prestasie vir sport, brons, atletiek deelname aan die interhuisspan, vir die hokkie deelname en dan ook netbal deelname. Jandre Jansen van Vieren. Hy gaan môre aan sy pryse kry of sy sertifikate kry. Dan AJ Hubert. Hy ontvang vir Akademie brons vir dienstelike prestasie vir sport. Ontvang hy brons vir die volgende atletiek deelname aan die interhuis, krieke deelname, rugby deelname as ook fietsry deelname. Loan Leroux. Hy ontvang vir Akademie, goud by prestasie, vir sport ontvang hy brons vir die volgende, atletiek deelname aan die interhuisspan, krieke deelname, rugby deelname en dan ook fietsry deelname en dan ontvang hy ook silver vir krieket lid van die kos streekspan. Shadai Loomis. Sy ontvang vir Akademie, goud vir byk prestasie en dan vir sport, brons vir netbal deelname. Konrad Marie. Hy ontvang vir Akademie, silver goeie prestasie, vir sport ontvang hy brons vir die volgende, atletiek deelname aan die interhuisspan, krieke deelname en ook rugby deelname. Ayrton Metten. Hy ontvang vir Akademie, silver vir goeie prestasie. Michaela Mol. Sy ontvang vir Akademie, goud vir prestasie, vir sport, ontvang sy brons vir die volgende atletiek deelname aan die interhuisspan, hokkie deelname en netbal deelname en dan ontvang sy ook silver vir Akademie 3 keer lid van die top 20. JC Mostert. Ontvang vir Akademie silver goeie prestasie vir sport, ontvang hy brons vir atletiek deelname aan die interhuisspan, as ook vir fietsry deelname. Charlotte Rowlands. Sy ontvang vir Akademie Platinum besonderse prestasie en dan ontvang sy ook goud Akademie 3 keer lid van die top 10. Ludie May Smit. Sy ontvang vir Akademie, silver goeie prestasie, vir sport, brons, atletiek deelname aan die interhuisspan en dan ook brons vir netbal deelname. Adriana Stols.
Sy ontvang van Akademie Goud by prestasie vir sport, brons, atletiek deelname aan die interhuisspan as ook netbal deelname. Janko van Aert. Vir Akademie ontvang hy silwer vir goeie prestasie en vir sport brons vir hockey deelname as ook fietsry deelname. Michaela van Jaarveld. Sy ontvang vir Akademie brons vir verdienstelike prestasie. Johan van Niekerk. Hy ontvang vir Akademie brons vir verdienstelike prestasie en vir sport ontvang hy brons vir die volgende atletiek deelname aan die interhuisspan as ook kriket deelname. Jaden Viljoen. Hy ontvang vir Akademie, ontvang hy brons vir verdienstelike prestasie. Kaden Ward. Hy ontvang vir Akademie, goud vir prestasie, vir sport brons, kriket deelname en vir kultuur ook brons, skaak deelname. Daar sê dames en heren, dan kan ons vir hulle een lekkere handeklap gee, baie geluk seuns en dogters, met julle mooie prestaties, dit is baie prachtig. Juffrou Lizel gaan vir julle daar so'n verrassingkie gee daar so, dit is een Lahof Hero balkie wat jy gaan kry, onthou jy is oralster, is jy ons ambassadeur en moet jy altyd so mooi en prachtig wees soos wat jy is en presteer altyd prachtig. Baie dankie, julle kan dan vir ons daar afstap, julle kan begin daai kant. Ons kan vir hulle weer nog een lekker handeklap gee daar, so dankie dames en heren. Ek stel op my college. Ja, maar jy gaan eerst bijgestap, maar my roep het jou in. Sorry. Dan gee ek vir die certificate en dan gaan jy net dan. Maar sê nou maar net velle daar, hulle moet kyk wat doen die ander ookie. En die eerste een moet op die heel achterste rij gaan staan, achter, as hy klaar gekry het. Dames en heren, ouwers, baie welkom hier so by die erkenningsfunksie. Ja, dit is nie soos ons het normaal weg doen nie, maar ek denk julle verstaan die omstandighede en alles, en ons bly ons kan dit op hierdie formaat ook doen, en die kinders die erkenning gee wat hulle toekom. Ons vraag ook om verskoning, laat ons bykie achter die tyd hardloop, omdat Eskom ons so bykie in die duister gelaat het vanoggend, maar ons glo, ons sal, jy sal dit so aanvaar. Ons wil net een paar reëlings, ons gaan die leerders ontvang hulle certificate, hulle tree aan, of staan nie op die verhoog, en dan na die tyd gee ons een eenmalige applaus vir allemaal, en dan gaan hulle afbeweeg en uitbeweeg, en as hulle klaar uitbeweeg het, kan jy as ouwers dan ook uitgaan. Maar baie welkom hierso, en ons hoop jy geniet die verrigtinge. Ons vraag dan vir meneer Erlo om vir ons die certificate te kom oorhandig.
Reg, ons begin dan met Alandri Bosch. Reg, Alandri ontvang vir Akademie brons vir dienstelike prestasie en vir sport ontvang sy brons vir die volgende. Atletiek deelname aan die interreis, hockey deelname en dan ook netbal deelname. Rachel Charalambis. Ek hoop ek het hom reg uitgespreek. Vir Akademie ontvang sy platinum vir besonderse prestasie, vir sport brons, hockey deelname, as ook netbal deelname. Dan ontvang sy ook silver vir Akademie, een keer lid van die top 20, en dan ook goud Akademie, twee keer lid van die top 10. Timothy Joe Kombrink. Hy ontvang vir Akademie brons vir verdienstelike prestasie. Amelia de Bruin. Sy ontvang vir Akademie goud by prestasie vir sport brons vir die volgende vir atletiek deelname aan die interreisspan as ook hockey deelname en dan van ontvang sy ook vir Akademie silver twee keer lid van die top 20. Rochelle de Klerk. Hy ontvang vir Akademie goud by prestasie vir sport brons vir die volgende atletiek deelname aan die interreisspan, kriket deelname, rugby deelname, as ook fietsry deelname en dan ontvang hy ook silver vir Akademie twee keer lid van die top 20 en dan ook goud Akademie een keer lid van die top 10. Danel Dreyer. Sy ontvang vir Akademie, platinum, besonderse prestasie en dan vir sport ontvang sy brons vir die volgende atletiek deelname aan die interreisspan, hockey deelname en tennis deelname. Vir kultuur ontvang sy ook brons vir redenaars, ATKV deelname, as ook redenaars deelname by die skool. Dan ontvang sy ook silver, Akademie een keer lid van die top 20, as ook goud, Akademie twee keer lid van die top 10. Mieke de Plessis. Mieke ontvang vir Akademie silver vir goeie prestasie. Stefan de Pre. Hy ontvang vir Akademie goud by prestasie vir sport. Ontvang hy brons vir die volgende atletiek deelname aan die interreisspan, kriket deelname en rugby deelname, dan ook silver vir kriket, lid van die kos streekspan en dan ontvang hy ook vir Akademie silver een keer lid van die top 20. Zoanay Erasmus. Sy ontvang vir Akademie, silver vir goeie prestasie en dan ook vir sport, brons vir hockey deelname. Carla Geldenhuys. Sy ontvang vir Akademie, ontvang sy goud vir pyk prestasie. Tyla Greiling. Sy ontvang vir Akademie silver goeie prestasie en vir sport brons vir die volgende vir hockey deelname as ook fietsry deelname. Preston Hon. Hy ontvang vir Akademie brons vir verdienstelike prestasie en vir sport brons vir kriket deelname as ook rugby deelname. Jessica Karsten.
Sy ontvang vir akademie silver vir goeie prestasie, vir sport ontvang sy brons vir die volgende atletiek deelname aan die interhuisspan, hockey deelname, landloop deelname, netbal deelname en dan ook fietsry deelname en dan ontvang sy ook goud vir landloop Noordwes kleure. Esna Kroukamp. Sy ontvang vir akademie goud, vir pyk prestasie, vir sport brons, hockey deelname en dan ook silver vir akademie, een keer lid van die top 20. Erik Lemmer. Erik ontvang vir akademie silver vir goeie prestasie. Alexander Lombard. Hy ontvang vir akademie brons vir verdienstelike prestasie en dan ook vir sport brons kriket deelname. Frikkie Martin. Hy ontvang vir akademie goud pyk prestasie vir sport brons vir die volgende atletiek deelname aan die interhuisspan, kriket deelname, rugby deelname en dan ook fietsry deelname. Caleb Metten. Hy ontvang vir akademie brons vir verdienstelike prestasie. Caitlin Odendaal. Sy ontvang vir akademie brons vir verdienstelike prestasie en dan ook silver vir beste vordering in kwartaal 1 tot 3. Lizai Pinar. Sy ontvang vir akademie silver goeie prestasie en dan vir sport ontvang sy brons vir netbal deelname. Samantha Pieterse. Sy ontvang vir akademie brons vir verdienstelike prestasie en dan vir sport brons vir atletiek deelname aan die interhuisspan. CJ Reyneke. Vir akademie ontvang hy silver vir goeie prestasie en vir sport ontvang hy brons vir die volgende atletiek deelname aan die interhuisspan, kriket deelname en dan ook fietsry deelname. Marzaan Roberts. Sy nie nie. Steven Stopford. Hy ontvang vir akademie silver vir goeie prestasie en vir sport ontvang hy brons vir kriket deelname. Divan Toute. Hy ontvang vir akademie silver goeie prestasie en dan vir sport brons vir atletiek deelname aan die interhuisspan as ook rugby deelname. Nico Teron. Hy ontvang vir akademie platinum vir besonderse prestasie, vir sport ontvang hy brons vir die volgende kriket deelname, rugby deelname as ook fietsry deelname en silver vir kriket lid van die kos streekspan en dan ontvang hy ook akademie goud, 3 keer lid van die top 10. Rodai Tron.
Sy ontvang vir akademie goud by prestasie. Vir sport ontvang sy brons vir die volgende atletiek deelname aan die interhuisspan, netbal deelname en ook fietsry deelname. Dan ontvang sy ook silwer vir akademie, 2 keer lid van die top 20 en dan goud ook akademie, 1 keer lid van die top 10. Rikus van Wyk. Rikus ontvang vir akademie, silwer, goeie prestasie en dan vir sport ontvang hy brons vir die volgende atletiek deelname aan die interhuisspan, kriket deelname as ook rugby deelname. Dames en heren, dan kan ons vir hulle 'n lekker handeklap gee. Baie geluk seuns en dogters met julle pragtige prestasies, aanhou hard werk en gee net altyd jou beste. Dan gaan meneer Erlo vir julle daar 'n verrassingkie gee daar. Jy gaan 'n hoffie hero balkie kry want julle is heroes en julle is altyd ons verteenwoordigers daar buite, altyd ons ambassadeurs, altyd so pragtig wees en mooi wees soos julle is. Baie dankie. Kom ons gee julle nog 'n lekker handeklap, dan kan julle vir ons afstap daai kant. Baie geluk aan julle as ouers ook en baie dankie vir die teenwoordigheid. Wees veilig. Goeiemôre ouers, baie welkom hier by ons vreemde prysuitdeling, maar tog gee ons steeds aan die kinders erkenning en dankie ook dat jy verstaan dat ons so bietjie laat is vanmôre. Ons het reeds vanoggend geopen by die eerste sessie en ook die kriteria voorgelees. Indien u vra het, is u baie welkom om na die tyd te kom vra, maar ons gaan dan sommer dadelik begin. Ons vra vir meneer Antoni of ons die graad CSP se sertifikate toe kom uitdeel asseblief. Ons eerste maat is aan Azeike Kutsie.
As hy kan ontvang vir akademie silver, een goeie prestatie, en vir sport ontvang sy brons atletiek deelname aan die interhuisspan, brons netbal deelname, en vir kultuur brons deelname aan die Eisteedfit. John Cooper. John ontvang vir akademie brons vir verdienstelike prestatie en vir sport brons atletiek deelname in die interhuisspan en brons hockey en rugby deelname. Shanique de Bruin. Shanique ontvang vir akademie silver goeie prestatie en vir kultuur brons skaak deelname en brons vir Eisteedfit deelname. Melandri de Villiers. Melandri ontvang vir akademie brons vir dienstelike prestatie en vir sport brons atletiek deelname in die interhuisspan en brons fietsry deelname. Lumay Erasmus. Lumay ontvang vir akademie silver goeie prestatie en vir sport brons atletiek deelname in die interhuisspan, brons hockey deelname en brons netbal deelname. Stefan Jansen van Rensburg. Stefan ontvang vir akademie goud by prestatie, sport brons vir fietsry deelname, kultuur brons vir Eisteedfit deelname, dan ontvang hy goud akademie 2x lid van die top 10 en silver akademie 1x lid van die top 20. Leon Kriegel. Hy ontvang vir akademie silver goeie prestatie, vir sport brons atletiek deelname aan die interhuisspan, brons cricket deelname en brons landloop deelname, brons rugby deelname en ook brons fietsry deelname. En vir kultuur ontvang hy brons vir skaak deelname. Nina Marie. Nina ontvang vir akademie platinum besonderse prestatie vir sport, brons atletiek deelname aan die interhuisspan, brons netbal deelname en dan ontvang sy ook goud akademie 3x lid van die top 10. Zantai Mayo. Sy ontvang vir akademie goud by prestasie, sport, brons, netbal deelname en silver akademie 3x lid van die top 20. Willem Nel Mol. Sy ontvang vir akademie brons verdienstelike prestasie, vir sport, brons cricket deelname, brons rugby deelname en ook brons vir fietsry deelname. Hanru Müller. Hanru ontvang vir akademie goud by prestasie. Jesse Philipsen. Jesse ontvang vir akademie brons vir dienstelike prestasie, sport brons cricket deelname en brons rugby deelname en vir kultuur brons skaak deelname. Michaela Roestoff. Sy ontvang vir akademie goud by prestasie. Teresa Shalala. Sy ontvang vir akademie brons verdienstelike prestasie. Janko Smit. Ontvang vir akademie, draai vir ons vorentoe, laat hulle jou gesiggie sien, na sy.
Akademie is brons vir dienstelike prestatie in sport, brons rugby deelname en kultuur brons skaak deelname. Johan Strydom. Hy ontvang vir akademie brons vir dienstelike prestatie in sport, brons atletiek deelname in die interhuisspan, brons kriket deelname en brons landloop deelname, as ook brons vir rugby en fietsry deelname. PC Swanepoel. PC ontvang vir akademie silwer, goeie prestasie, en vir sport brons atletiek deelname in die interhuisspan, brons rugby deelname en brons fietsry deelname. Logan te Brugge. Logan ontvang vir akademie silwer goeie prestasie, vir sport brons rugby deelname en brons vir tennis en fietsry deelname. Alicia Tron. Sy ontvang vir akademie brons vir dienstelike prestasie. Zoe Thibaut. Sy ontvang vir akademie, dis is seker 'n platinum toekenning, dan sport, brons, atletiek deelname aan die interhuisspan, brons hokkie deelname, fietsry brons deelname, vir kultuur ontvang sy brons, aestet vir deelname. Mia Trusillo. Sy ontvang vir akademie brons vir dienstelike prestasie en vir sport brons atletiek deelname in die interhuisspan, brons hokkie deelname en brons netbal deelname. Marissa van Heerden. Akademie goudpyp prestasie vir sport brons atletiek deelname in die interhuisspan, brons hokkie deelname, kultuur, brons die redenaars ATKV deelname, brons redenaars deelname vir die skool, en dan ontvang sy goud vir akademie, tweemaal lid van die top 10. Shandu van die kerk. Akademie, ontvang hy brons vir verdienstelike prestasie en vir sport, brons atletiek deelname in die interhuisspan, silver kriket lid van die Kosh streekspan en brons kriket deelname. Minke Wessels. Sy ontvang vir akademie goudpyp prestasie en vir sport brons tennis deelname. Caitlin Williams. Sy ontvang vir akademie silwer, goeie prestasie. Dames en heren, kom ons geef hulle 'n lekker handeklap. En dan wanneer hulle afstap, gaan meneer Antonie net vir hulle 'n balkie gee wat sê hulle is 'n hoffie hero vir julle mooi gedrag en ook vir julle harde werk in die klas. Baie geluk, leerders. Dames en heren, u as ouers kan dan verdaag as hulle klaar uitgestap het.
Goeiemôre dames en here ouers, baie dankie dat julle hier is vanoggend. Ons het reeds geopen en ons kriteria voorgelees met die eerste bijeenkomst of eerste klasse. So ons spaar bietjie tyd om nie dit weer elke keer te lees nie. Ons gaan dan sommer dadelik vir meneer Mike vra om vir ons die sertifikate te kom oorhandig van die graad 6 S klas. Goed, ons heel eerste maaikie is Riley Anderson. Sy ontvang vir akademie, silver, goeie prestasie. Sy ontvang vir sport, brons, hockey deelname en brons netbal deelname. Sy ontvang ook brons tennis deelname en sy ontvang silver tennis Noordwes deelname. Ashley Butler. Sy ontvang vir akademie brons vir dienstelike prestasie en vir sport brons atletiek deelname aan die interhuisspan en brons hockey deelname en brons netbal deelname. Gert Kombrink. Hy ontvang vir akademie brons vir dienstelike prestasie en vir sport brons fietsry deelname. Dylan Crawford. Hy ontvang vir akademie silver, goeie prestasie, vir sport, brons atletiek deelname aan die interhuisspan, brons rugby deelname en brons fietsry deelname. Michaela de Lange. Sy ontvang vir akademie goud, pykprestasie en vir sport, brons, atletiek, deelname aan die interhuisspan en brons netbal deelname. Aurelia Du Plessis. Sy ontvang vir akademie silver, goeie prestasie en vir kultuur, brons, deelname aan die Estetfit. Chris de Pree. Ivanka Gous. Ivanka ontvang vir akademie brons vir dienstelike prestasie en vir sport brons deelname aan die netbal en brons fietsry deelname. Shelley Havenga. Shelley ontvang vir akademie silver, goeie prestasie en vir sport, brons atletiek deelname aan die interhuisspan en brons hockey en netbal deelname. Megan Jansen van Rensburg. Megan ontvang vir akademie goud, pykprestasie, vir sport, brons, hockey deelname en sy ontvang silver vir akademie, driemaal lid van die top 20. Keegan Kerstyn. Keegan ontvang vir akademie silver goeie prestasie, vir sport, brons atletiek deelname aan die interhuisspan en brons hockey deelname. Jan Rijmans. Jander ontvang vir akademie, silver, goeie prestasie. Dean McAshlin. Hy ontvang vir akademie goud, pykprestasie, vir sport, brons atletiek deelname in die interhuisspan, brons rugby deelname en brons fietsry deelname. By kultuur ontvang hy ook brons vir estetfit deelname. Sonwabile Mompie. Akademie ontvang sy brons vir dienstelike prestasie en vir sport, brons netbal deelname en brons fietsry deelname.
Simonai Roos. Akademie Goud by prestasie, by sport, brons atletiek deelname aan die interhuisspan, brons hockey deelname, brons landloop en netbal deelname, goud landloop, Noordwes kleure. Dan ontvang sy goud akademie eenmaal lid van die top 10 en silver akademie tweemaal lid van die top 20. François Smit. Frans ontvang vir akademie brons vir dienstelike prestasie. Derek Strydom. Derek ontvang vir akademie brons vir dienstelike prestasie en sport, brons krieket deelname, brons rugby deelname, brons fietsry deelname en vir kultuur deelname aan skaak ontvang hy ook brons. C.W. Swanepoel. Hy ontvang vir akademie silver, goeie prestasie en vir sport, brons atletiek deelname aan die interhuisspan en brons rugby deelname. Eva Tennis. Sy ontvang vir akademie platinum, besondere prestasie, sport, brons, atletiek deelname aan die interhuisspan, goud, landloop Noordwes kleure, brons, landloop deelname, silver, lid van die Dr. Kenneth Kahunda netbalspan, brons, netbal deelname, fietsry brons deelname, dan kultuur, ontvang sy brons vir redenaars ATKV deelname, brons redenaars deelname vir die skool en sy ontvang goud akademie driemaal lid van die top 10. Tristan Trollip. Hy ontvang vir akademie brons vir dienstelike prestasie en vir sport, brons krieket deelname en fietsry ook brons deelname. Janai van den Berg. Akademie ontvang sy silver vir 'n goeie prestasie en vir sport, brons atletiek deelname aan die interhuisspan en brons netbal deelname. Kobus van der Merwe. Ontvang akademie brons vir dienstelike prestasie en vir sport, brons hockey deelname en brons fietsry deelname. Carla van Heerden. Carla ontvang vir akademie brons vir dienstelike prestasie. Kyle van Skalkwyk. Hy ontvang akademie brons vir dienstelike prestasie en vir sport fietsry brons deelname. Marie van Sittert. Hy ontvang vir akademie platinum, besonderse prestasie, vir sport, brons, atletiek deelname aan die interhuisspan, brons, krieket deelname. Hy ontvang goud, akademie tweemaal lid van die top 10 en silver akademie eenmaal lid van die top 20. Hanro van Sail. Hy ontvang akademie, goud, pykprestasie, sport, brons krieket deelname, brons rugby en fietsry deelname. Hy ontvang silver akademie, driemaal lid van die top 20. Andrew Wilkins. Hy ontvang vir akademie goud, pykprestasie, vir sport, ontvang hy brons vir fietsry deelname en silver akademie, eenmaal lid van die top 20. Daarmee, dames en heren, is hierdie klasse afgehandel. Kom ons geef hulle 'n lekker handeklap. Baie geluk.
Meneer Mike kan vir julle elkeen daar 'n balkie gee wat sê jy is so vir Here omdat jy jou so mooi gedra en so hard werk in die skool. So baie geluk kinders, as hulle dan afstap, dan kry jy net jou balkie by meneer. Julle kan maar begin, hoor. Ons kan maar vir hulle weer 'n hande klap gee as hulle afstap, dames en here ouers. En as hulle klaar afgestap het, dan kan u ook by die voordeur die saal verlaat as hulle klaar is. Goeiemôre dames en here, baie welkom hier so by ons herkenningsfunksie. Ja, dis 'n bietjie 'n ander formaat as wat ons gewoond is. Maar ons is nog steeds baie bly dat ons die leerders die nodige erkenning kan gee. En ons is ook baie bly dat u hier is en die tyd afgestaan het om hier te kan wees om u kind ook hier te kan ondersteun. So ons vra dan vir juffrou Giselle om dan vir ons die sertifikate te kom oorhandig. Net so 'n paar reëlings, ons gaan so reël, die leerders ontvang hulle sertifikate, hulle staan met hulle sertifikate en aan die einde gaan ons dan vir almal 'n applous gee, almal saam en dan gaan die, as hulle klaar is, gaan die leerders dan afbeweeg en as hulle uit is, dan kan jy as ouers dan ook uitbeweeg. So roep dan vir Nicole Avenant. Nicole ontvang vir akademie brons vir verdienstelike prestasie en dan ook silwer vir beste vordering kwartaal 1 tot 3. Ulrich Klaassen. Hy ontvang vir akademie brons vir verdienstelike prestasie, vir sport ontvang hy brons vir die volgende: atletiek deelname aan die interhuisspan, krieket deelname, landloop deelname, asook rugby deelname. En dan ontvang hy ook vir kultuur brons, skaak deelname. Sunie Kokkie. Ek hoop ek het daai van reg uitgespreek. Tonknopertjie. Sy ontvang vir akademie brons vir dienstelike prestasie en vir sport ontvang sy brons vir die volgende: vir atletiek deelname aan die interhuisspan, as ook vir netbal deelname. Anastasia Dubel. Sy ontvang vir akademie silwer vir goeie prestasie en vir sport ontvang sy brons vir hokkie deelname, as ook fietsry deelname. Mia de Plessis.
Sy ontvang vir akademie goud vir pyk prestasie en dan ook silwer vir akademie twee keer lid van die top 20. Die andere RWM. Hy ontvang vir akademie goud vir pyk prestasie, vir sport ontvang hy brons vir die volgende atletiek deelname aan die interhuisspan, krieke deelname, rugby deelname, as ook tennis deelname, en dan ontvang hy ook vir akademie silver, een keer lid van die top 20. Danel Haasbroek, Tsego Abedi, Sy ontvang vir akademie brons vir verdienstelike prestasie en vir sport ontvang sy ook brons vir trompoppies deelname. Waldo Herbs. Waldo ontvang vir akademie brons vir verdienstelike prestasie, vir sport ontvang hy ook brons vir atletiek, deelname aan die interhuisspan, hockey deelname en rugby deelname. En dan ook brons vir kultuur, vir skaak deelname. Kaden Hulls. Vir akademie ontvang hy silwer vir goeie prestasie, sport ontvang hy brons vir atletiek deelname aan die interhuisspan, hockey deelname en ook fietsry deelname. En dan ontvang hy ook brons vir kultuur, vir skaak deelname. Johan Jansen van Rensburg. Hy ontvang vir akademie brons vir verdienstelike prestasie, vir sport brons, vir atletiek deelname aan die interhuisspan, krieke deelname en rugby deelname, en dan vir kultuur ook brons, skaak deelname. Kayla Jansen van Rensburg. Sy ontvang vir akademie silwer vir goeie prestasie en vir sport ontvang sy brons vir hockey deelname. Daileen Jordaan. Sy ontvang vir akademie platinum vir besonderse prestasie vir sport, brons vir atletiek deelname aan die interhuisspan, netbal deelname as ook fietsry deelname en dan ontvang sy vir akademie goud, drie keer lid van die top 10. Xavier Meyer. Hy ontvang vir akademie goud, pyk prestasie, sport, brons, atletiek deelname aan die interhuisspan as ook rugby deelname en dan ontvang hy ook silwer vir akademie, twee keer lid van die top 20. Luan Mintjes, afwesig. Hailey O'Kelly. Sy ontvang vir akademie, silwer vir goeie prestasie, vir sport ontvang sy brons vir hockey deelname. Jessica Payne. Sy ontvang vir akademie silwer, goeie prestasie, vir sport ontvang sy brons, vir hockey deelname as ook netbal deelname. Zak Pieterse. Hy ontvang vir akademie brons vir verdienstelike prestasie, vir sport ontvang hy brons vir die volgende atletiek deelname aan die interhuisspan, krieke deelname, rugby deelname ook en fietsry deelname en dan ontvang hy ook silwer vir krieket lid van die kos streekspan en dan ontvang hy vir kultuur brons vir skaak deelname. Chariska Pretorius. Sy
Sy ontvang vir akademie goud by prestasie, vir sport ontvang sy brons, vir atletiek deelname aan die interhuisspan, as ook netbal deelname, en dan ontvang sy silver vir akademie, een keer lid van die top 20. Marisha Prinsloo. Sy ontvang vir akademie, brons, verdienstelike prestasie, vir sport, brons, atletiek deelname aan die interhuisspan. M.J. Sandman. M.J. ontvang vir akademie, brons, verdienstelike prestasie, vir sport ontvang hy brons vir die volgende atletiek deelname aan die interhuisspan, krieke deelname en rugby deelname, en dan vir kultuur ook brons, skaak deelname. Trisha Strydom. Sy ontvang vir akademie, silver, vir goeie prestasie. Jayden van Aswegen. Hy ontvang vir akademie silver vir goeie prestasie, vir sport ontvang hy brons vir die volgende atletiek deelname aan die interhuisspan, krieke deelname en dan ook fietsry deelname en vir kultuur ontvang hy dan ook brons vir skaak deelname. Melonie van der Berg. Sy ontvang vir akademie brons vir verdienstelike prestasie en dan vir sport ontvang sy ook brons vir hokkie deelname. Stean van der Merwe. Stean ontvang vir akademie silver vir goeie prestasie. Heather van Heerden. Sy ontvang vir akademie platinum vir besonderse prestasie, vir sport ontvang sy brons, vir atletiek deelname aan die interhuisspan, as ook netbal deelname, en dan ontvang sy silver vir akademie een keer lid van die top 20, en goud akademie twee keer lid van die top 10. Barry Viljoen, is hy alwezig. John Vos. Vir akademie ontvang hy silver vir goeie prestasie, vir sport ontvang hy brons vir die volgende atletiek deelname aan die interhuisspan, krieke deelname en rugby deelname en vir kultuur ontvang hy ook brons vir skaak deelname. Dames en heren, ons kan vir hulle 'n lekker applaus gee, baie geluk seuns en dogters met julle pyk prestasies. Ons is baie trots op julle en omdat ons so trots op julle is, gaan juffrou nou vir julle daar aan die ander kant vir julle 'n geskenkie gee. Dis 'n Lahof Hero balkie om te sê julle is heroes omdat julle so pragtig presteer en omdat ons weet julle is ons ambassadeurs daar buite. Julle dra ons naam uit en dat julle altyd so pragtig sal wees. Aan die ouers ook baie geluk met julle kinders se prestasies. Ons is saam met julle bly daarvoor en ons verrigting is dan afgehandel. Seuns, julle kan begin stap daai kant, die eerste ry. Ons kan maar vir hulle nog 'n lekker applous gee. Hulle het hard gewerk vir dit.
Dames en heren ouders, baie welkom hier bij onze herkenningsfunctie. Ja, ons weet is nie selfde as wat ons ongewoond is nie, maar ons ken die omstandighede en daarom wil ons nogtans vir sê baie dankie dat hy teenwoordig is en dat hy weg oopgesien het om hier te kom, om so ook die kind te ondersteun. Ons is so bykie achter op ons program as gevolg van Eskom, wat ons so bykie in die steek gelaat het weer eens vanochtend, maar ek glo jy verstaan dit ook so. Ons gaan net een paar relinkies, as die leders hulle certificaat ontvang, gaan hulle staan, ons gaan op die einde gaan ons vir hulle applaus gee, en dan gaan hulle verdaag, as hulle verdaag, dan kan jy as ouers ook verdaag. So baie welkom hier, en ek hoop jy geniet die verrigtinge. Ons vraag dan vir juffrou Loenka om vir ons die certificaat te oorhandig. Reg, ons begin dan met Christian Brandt. Christian ontvang van Akademie brons vir verdienstelike prestasie. Arno Kloete. Arno ontvang van Akademie goud vir pyk prestasie. Sport ontvang hy brons vir atletiek deelname aan die interhuisspan en dan ontvang hy ook vir Akademie silwer een keer lid van die top 20. Carly Coetzee. Carly ontvang vir Akademie brons vir verdienstelike prestasie en dan vir sport ook brons vir hokkie deelname. Cleo Coetzee. Sy ontvang vir Akademie silwer vir goeie prestasie, vir sport ontvang sy brons, vir atletiek deelname aan die interhuisspan, as ook fietsry deelname. Hendrey Dreyer. Hendrey ontvang vir Akademie brons vir verdienstelike prestasie en dan vir sport brons vir rugby deelname. Stefanus de Pree. Hy ontvang vir Akademie silwer goeie prestasie, vir sport ontvang hy brons vir die volgende atletiek deelname aan die interhuisspan, krieke deelname as ook fietsry deelname. Adrian Erasmus. Hy ontvang vir Akademie brons vir verdienstelike prestasie en vir sport ontvang hy dan ook brons vir krieke deelname. R.J. Estreisen. Hy ontvang vir Akademie goud vir pyk prestasie, vir sport ontvang hy brons vir atletiek deelname aan die interhuisspan, krieke deelname en rugby deelname en dan ontvang hy silwer vir krieket lid van die koorstreekspan, dan ontvang hy ook silwer vir Akademie een keer lid van die top 20. Denika Gerd. Sy ontvang vir Akademie goud vir pyk prestasie, vir sport brons vir die volgende atletiek deelname aan die interhuisspan, hokkie deelname as ook fietsry deelname. En dan ontvang sy ook silwer vir Akademie, twee keer lid van die top 20. Jonathan Hutton. Hy ontvang vir Akademie brons vir verdienstelike prestasie en vir sport ontvang hy ook brons atletiek deelname aan die interhuisspan. Pieter Joubert. Pieter ontvang vir Akademie silwer vir goeie prestasie en sport ontvang hy ook brons vir rugby deelname. Engele Marais.
Voor academie ontvang sy silver, goede prestatie, sport brons, hockey deelname en dan ook voor cultuur brons, voor aesthet vir deelname. Reino Nel. Reino ontvang vir akademie, silver vir goeie prestasie. Leanay Nieuwoud. Sy ontvang vir akademie, brons vir verdienstelike prestasie, vir sport ontvang sy brons vir atletiek deelname aan die interhuisspan as ook netbal deelname. Luanay Peacock. Sy ontvang vir akademie, platinum vir besonderse prestasie, vir sport ontvang sy brons vir die volgende atletiek deelname aan die interhuisspan, hockey deelname, netbal deelname, as ook tennis deelname. J.D. Raads. Hy ontvang vir akademie brons vir verdienstelike prestasie. Joanna Smith. Sy ontvang vir akademie goud vir pyk prestasie, vir sport ontvang sy brons vir die volgende atletiek deelname aan die interhuisspan, hockey deelname, netbal deelname, tennis deelname en ook fietsry deelname. Vir kultuur ontvang sy ook brons vir aesthet vir deelname en dan ontvang sy ook silver vir akademie een keer lid van die top 20. Owen Smith. Owen ontvang vir akademie goud vir pyk prestasie. Vir sport ontvang hy brons vir die volgende atletiek deelname aan die interhuisspan, krieke deelname, rugby deelname, as ook fietsry deelname. Dan ontvang hy ook silver vir akademie, een keer lid van die top 20, en dan ook goud vir akademie, een keer lid van die top 10. Mia Swart. Sy ontvang vir akademie brons vir dienstelike prestasie, vir sport ontvang sy brons vir atletiek deelname aan die interhuisspan as ook netbal deelname. Michaela Thorpe. Vir akademie ontvang sy brons vir verdienstelike prestasie, vir sport ontvang sy brons vir atletiek deelname aan die interhuisspan as ook netbal deelname. Alicia van Jaarsveld. Sy ontvang vir akademie silver vir goeie prestasie, vir sport ontvang sy brons vir atletiek deelname aan die interhuisspan. Luanay van Jaarsveld. Vir akademie ontvang sy goud vir pyk prestasie en vir sport ontvang sy brons vir hockey deelname as ook fietsry deelname. Leonie van Wyk. Sy ontvang vir akademie brons vir verdienstelike prestasie. Monique Viljoen. Sy ontvang vir akademie goud vir pyk prestasie, vir sport brons, atletiek deelname aan die interhuisspan, as ook netbal deelname. Dan ontvang sy ook silver vir akademie een keer lid van die top 20 en dan ook goud akademie twee keer lid van die top 10. Jared Weyers. Hy ontvang vir akademie brons vir verdienstelike prestasie. Ek dink jou is net de ander kant. Sal om NP gaan.
Reg, en MP Willemse se naam is nou nie gelees nie, hy gaan môre aand by die erkenningsfunksie daai kant wees. Dames en heren, ons kan vir hulle 'n lekker hande klap gee. Pragtig seuns en dogters. Dit is mooi om julle hier te sien en julle gaan nou 'n geskenkie ontvang daar by juffrou Loenka. Dit is 'n balkie wat jy gaan kry, dit is 'n hoffie hero balkie, want julle is heroes. En julle dra die skool se naam uit, julle is ons ambassadeurs oral waar julle gaan. Wees altyd so pragtig en so netjies, soos wat julle nou is. Geluk ook aan die ouers met die kinders se prestasies, ons is net so trots op hulle soos julle. En dankie ook vir julle teenwoordigheid en julle ondersteuning, ons waardeer dit. Reg, seuns en dogters, dan kan ons begin afstap met die eerste rykant van ons afstap. Ons kan vir hulle nog 'n lekker hande klap gee dan.